moet ek my innige oprechte dankteenoor ons hemelse Vader uitspreek, dat ek na al die jare hierdie heerlijke waarheid met my volksgenote kan deel, wat in hierdie waarheid so baie vermeerder het, sedert daar die jare wat ons met die letterlijke handjievol moes voortgaan. Hoe dikwels moes ek voor die Here op my aangesig val en sê, Here, is ek nie dalk mislei nie? Is ek nie dalk besig om ander te mislei nie? Dan waar sal die mense gaan? Die gaan na die woord. As ek daar uitkom uit my worsteling, dan is ek net meer oortuig nog as ooit tevore. Ons is dankbaar dat ons deur die jare, letterlik in leeftijd, een hele literatuur kon opbou met die boeke wat ons kon skryf, en die kassette wat ons kon maak om hierdie waarhede vast te lê, ook vir die dag wanneer ons nie daar sal wees nie. Ek is dankbaar vanmorgen as ek vanmorgen moet geleentheid gee vir mense om in hierdie vergadering op te staan en te sê wie van u hier gekom het hier die lees van die boek en die pamflet, is dit daar seker van is daar baie wat sal opstaan. Ek sê vir u allemaal baie hartlik welkom, ook die wat ek vanmorgen vir die eerste keer sien en ontmoet, baie dankie dat u gekom het. Ons vertrou, ons sal u weer sien. Want my broer en sister, daar is een volk daar buitenkant. U weet het allemaal, u lewe elke dag onder hulle. Hulle is onrustig, hulle is onzeker, hulle is soekend. Dank God, my broer en sister, vir vrome voorouders. Ons is vertrouwd gemaakt met die Bijbel. Maar alhoewel dit vir ons so bekende boek is, en seker maar in amper in elke huis, is dit werkelijk ongelukkig een geslote boek. Ons weet nie werkelijk wat hier kan staan. En die gevolg is, ons word geboelie. Weet nie wat die mooie Afrikaanse woord daarvoor is. Van die kansel af en op verskillende maniere waarheid en versoeningskommissie en al die dinge, en ons word gehamer en gepeper, kan ek sê, jy moet jou naaste lief hê, en dan by die implikasie en ook direct word het vir ons gesê wie ons naaste is, wat eintlik in werklikheid nie so is nie. En dan is ons deur tradisie, en ek glo dit is ook in ons wese, in ons genus, het ons respekte vir God se woord, want hulle kom ook met skrifte, en dan word het ons gesê, maar daar staan het geskryf, en sê ons, ja, dit is waar, ons is seker maar skuldig. Maar dan is ons in ons harte, is ons diep ongelukkig en onvergenoegd. En ek is so dankbaar, daar is een machtige ontwaking. Ek wil nie roem nie, want my roem is net in die Here. Maar ek kry so dikwels briewe, mense kom, besoek my of bel my. Ek sê, pastoor Neser, ons is so dankbaar, al is daar net een ding wat jy ons geleer het. En dit is, jy het ons geleer om ons Bybels te lees. En ek is so dankbaar, want al die waarheid wat ons nodig het, is in hierdie boek. Ek self is geen theoloog van opleiding. Ek was ook maar een soekende siel, net soos die. En vanmorgen toe ek nou hier so in die dienst toe, toe dink ek daaraan. Maar David was ook nie een theoloog.
David was een skaapwachter. En mijn broer en zuster, daar het die Heere onszelf aan David geopenbaar. En dat is al wat ik gedoen het. Ik heb naar God zijn woord toe gegaan. En ik heb het gevat en geneem. Soos die gewone mens die Bijbel behoort te leer. En daar is ons vanmorgen hier. Ons gaan net ons hoofd gebruik. En die Heere sy seën vra. Onze Hemelse Vader, ons is so dankbaar vir die heerlijke en groot voorrecht dat ons op hierdie wintersmorgen hier so saam kan wees. Baie dankie vir die wonderlijke en dierbaar woord, wat vir ons self sê, die hemel en die aarde sal voorbij gaan, maar my woord sal nooit voorbij gaan. Baie dankie die maar die Heere dat daar die woord ons vasthoud, en dat daar die woord ons waarborg is. Want daar die woord sê vir ons, dat u sê, u die levende God, die Heere kan nie lieg. God is nie een mens dat hy sou lieg, of die seun van een mens, dat hy iets sal beloof, en dit nie sal waar maak nie. Baie dankie daarvoor, vir kostbare beloftes, dat in die tyd van gevaar, en van benoemdheid, begin hulle vir ons wat glo, te skitter, soos helder sterre in een donker nacht. Hoe donkerder die nacht, hoe helderder skitter die sterre. Baie dankie daarvoor. Laat het ook vanmorgen so in ons hart te wees. Ons bid het in Jesus naam. Amen. My broer en sister, kom ons neem vanmorgen vir ons skriflesing. Ek gaan met u praat vanmorgen, my thema gaan wees die hoë roeping van die volk van God. Die hoë roeping van die volk van God. En vir ons skriflesing neem ons 2 Petrus. 2 Petrus, die 3de hoofstuk. En ons lees vanaf die 1ste vers. En ek lees nog uit die ou 1933 vertaling. 2 Petrus 3 vanaf vers 1. Dit is al reeds die 2de brief, geliefdes, wat ek aan julle skryf. In albei wil ek julle herinnering julle suiwere gesindheid opwek, sodat julle die woorde van kan onthou, wat van tevore deur die heilige profete gespreek is, en die gebod van ons apostels van die Here en verlosser. Dit moet julle veral weet dat daar aan die einde van die dag spotters sal kom, wat volgens hulle eie begeerlikhede wandel en sê, waar is die belofte van sy wederkoms? Want van aan die vaders ontslaafheid bly alles soos dit was, van die begin van die skepping af. Wat moet hulle, vergeet hulle dat daar van lankal af hemel was en een aarde wat uit water en deur water ontstaan het deur die woord van God, waardoor die toenmalige wereld met water oorstroom is en vergaan het, maar die teenwoordige hemele en die aarde is door diezelfde woord als een skat weggelegd en word vir die vuur bewaar teen die dag van die oordeel en die verderf van die goddeloze mense. Maar laat hierdie een ding julle nie ontgaan, die geliefdes, dat een dag by die Here soos 1000 jaar is en 1000 jaar soos een dag. Die Here vertraag nie die belofte soos sommige dit vertraag en ag nie, maar hy is langmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedoen sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werke wat daarop is, sal verbrand. Terwyl al hierdie dinge daar vergaan,
gaan, hoe dan moet jullie nie wees in heilige wandel in Gods wil nie? Jullie moet die komst van die dag van God verwag en verhaas, want jullie hemel uit jullie vuur sal vergaan en die elemente sal brand en versmelt. Maar ons verwacht volgens zijn belofte nieuwe jongeren en een nieuwe aarde waarin gerechtigheid woord. Daarom geliefdes, terwijl jullie hierdie dinge verwacht, beijver jullie dat jullie door hoofdvlekkeloos en onberispelijk bevind mag word in vrede. En af die langmoedigheid van onze Heere as saligheid, soos ons geliefde broeder Paulus ook met die wijsheid wat aan hom gegeven is, aan jullie geskrywe het. Net soos in al die briewe. Hy spreek daarin oor hierdie dinge waarvan sommige swaar is om te verstaan, wat die ongeleerde en onvaste mense verdraai, net soos die ander skrifte, tot hulle einde verderf. Nou dat jullie dit dan vooruit weet, geliefd is, moet jullie op jullie hoede wees, dat jullie nie miskien meer gesleep word door die dwaling van sedelose mense en uitval uit jou eie vastigheid nie. Want jou moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en Verlosser, Jesus Christus, van hom kom die heerlijkheid toe nou, sowel as in die dag van die eeuwigheid. Amen. Mag die Here sy woord van ons harte uitwerk seën. Liefdes, ek lees weer vir u daar die laaste vers, want dit sal my tekstvers wees. Maar jullie moet toeneem in die genade en kennis van onze Here en Verlosser, Jesus Christus. Aan hom kom die heerlijkheid toe nou, sowel as in die dag van die eeuwigheid. Amen. Voordat ek met my boodskap begin, wil ek 'n paar opmerkings maak oor hierdie geleese gedeelte. En ek sal die regte waar ernstig vra, dat jy self weer vers vir vers hierdie hoofstuk sal lees en die Heilige Gees sal vra om dit aan u verder duidelik te maak. Maar in die eerste instansie sien ons daar in die eerste vers, dit is alreeds die tweede brief geliefdes, wat ek aan julle skryf. En albei wil ek julle herinner dat julle suiwere gesindheid opwek. So, die apostel Petrus het twee briewe aan hierdie mense geskryf. En ons moet kyk wie hierdie mense is, want dit is vir u en vir my van die uiterste belang om dit te weet as ons dit wil verstaan. En as ons die hele Bybel wil verstaan. My broer en sister, die Bybel bestaan nie uit een klop los versies nie. Die Bybel bestaan nie uit een klop los tekste nie. Die Bybel is een boek. Dit moet ons baie goed onthou. En een ander ding wat mense so makkelijk vergeet, wat ons nooit sal doen met een brief wat aan ons geskryf is. As daar een persoonlijke brief aan u geskrywe word, dan gaan u nie daar een brief neem na elkeen rondom en oral en sê dit het nou op allemaal betrekking. Die meeste mense sal eers een persoonlijke brief verstaan wat aan u geskrywe is. Die name wat daar genoem word, miskien familielede, miskien oom Jan wat oorlede is. Die ander mense sal eers weet wie oom Jan is en so aan. Dus, jy moet mooi kyk aan wie dit geskrywe is, want dit is baie belangrik. Nou sien ons hier in die heel eerste brief, in die heel eerste vers, Petrus, een apostel van Jesus Christus, aan die vreemdelinge van die verstrooiing in Pontus, Galasie, Kappadosie, Asie en Bithynie, uitverkore volgens die voorkennis van God die Vader en die heiligmaking van die Gees, tot gehoorsamheid en bespreking met die bloed van Jesus Christus, mag genade en vrede vir julle vermenigvuldig word. Dus al klaar hier, dis die tweede brief, sê ons geleese gedeelte. Dus hierdie is die eerste brief. En hierdie eerste brief sê nou juist, net soos ons briewe sal begin,
lieve Jan of lieve Piet of lieve Sanne of wat ook al, hier ook sê hy nou aan wie hy hier die brief geskryf het. Hy het geskryf aan die vreemdelinge van die verstrooiing. Nou hier die vreemdelinge van die verstrooiing was Israëlieten. Dus, dit is nummer 1 wat ons in gedachte moet hou, wat stuur hier die brief, ook in my teksters, maar jongen moet toeneem in genade en kennis van ons Heer en Saligmaker Jesus die Christus. My broer en sister, hier die vreemdelinge van die verstrooiing, wat Israëlieten was, aan wie Petrus geskryf het. Hy het nie aan ander mense geskryf nie, dus hy kan ook nie hierdie brief van Petrus vat. En daarmee gaan rondloop na Zulus, Kosas, of wat in ander nasie ook. Dus die vreemdelinge van die verstrooiing, dus Israëlieten. Dus aan u en aan my persoonlijke skrywe. My broer en sister, al die jare, het het baie kritiek gehad, het het baie aanvallen van mense gehad, baie slechtmakere. Maar het het nog nooit iemand gehad, wat daar die doek van my, die verlore 10 stamme van Israël, na my toe gebring het, of er my een manuscript gestuur het, gesê, pastoor Leser, op punt so, punt so, punt of so, dwaal jy, waar kan jy die oortuiging hê, dat ons, blanke nasies, die nakomelinge van daar die verlore 10 stamme van Israël is nie. Ek het nog nooit iemand gekry wat vir my dit kon sê dat het verkeerd is. Dus, net dit, as jy net dit verwoorde met die saam neem, en dan leer, hierdie twee briewe van Petrus sal begin het lees, versie vir versie, gaan het jy hele uitkijklaar verander. Hier is een brief wat aan u en aan my geskryf is. Is dit nie prachtig en wonderlik nie? En hy sê, jylle moet toeneem, jylle moet groei in die genade en kennis van ons Heer en Saligmaker, Jesus die Christus. Want as ons nou verder gaan na die skrifte, dan sien ons dat hierdie volk Israël is Godse geroepe volk, is Godse geroepe volk, door wie hy en met wie hy en oor wie hy hierdie aarde kom regeer, hierdie nieuwe hemel en hierdie nieuwe aarde waarin geregtigheid woon, waar ons ook van gelees het en waarby ons nog sal kom. Maar hoedanige mense behoort nie en ek dan nie te wees nie, soos hy hier so in ons gelees het gedeelte in die 11de en die 14de verse sê, terwyl hierdie dinge dan vergaan, hoedanig moet jy nie wees, in heilige wandel en godsvrug nie, jylle moet nie ek vanmorgen praat, hoedanig moet jylle nie wees. Sal ons dan nie voor die Heere gaan en sê, Heere, al daar die ou verkeerde dinge nog in my leven, en daar is nie een van ons wat nie vanmorgen sal met belydenis doen en sê, Heere, ek skiet nog ver te kort nie. En weet u wat gebeur met u, wanneer u hierdie visie begin kry, wanneer u gaan wat begin besef, my medebroer en sister, waartoe u en ek geroep is, dan sê die Heer, kan dit nooit vir wees, dat so een swakeling soos ek, so een ellendeling soos ek, geroep is tot so een heilige roeping, dan sê die, ja Heer, wat u nie die ou visselmanne van Petrus en Johannes en Jacobus, daar achter die nette weggeneem. My broer en sister, met alle respect en liefde, ook hier met een visserman, wees om my visserman, wat miskien maar partij keer harde knope en harde vloekwoorde los nie. En die Heer het hulle geroep, en die Heer het hulle gevat, en hulle heilige manne geword, en hulle het Jesus sy navolgers geword. Ek sien my broer en sister, onze God en onze verlosser het gekom om ons te kom soek en ons te kom red en ons te kom heilig en ons te kom toerus, want daar is nieuwe wereld wat wacht, nieuwe hemele en nieuwe aarde waar een gerechtigheid woon. Al die ellende hier rondom ons van moord en doodslag en moordkapings en al die dinge, my broer en sister, moet nie vir jyself
blind staar daartegen, ek sê nie, jy moet jou kop in die sand steek, ons leven met werkelijkhede. Maar, my broer en sister, dis nie die einde nie. Dis ook nie wat, waarop dinge gaan uitloop nie. Nee, die Heere kom, die Heere is op pad, loof sy wonderlijke, lieflike naam. Nou, maar goed, ek wil nou nie verder na uitbreng, maar ek hoop ek het vir u op een spoor gesit, dat u van klaar kan sien, hoe u hierdie twee briewe van Petrus moet lees, en in wat er lig, en wat een geweldige uitwerking dit alreeds op u lewe sal hê, maar nog meer. Hy sê hierso in die tweede vers, sodat julle die woorde, dis nou van ons geleese gedeelte, 2 Petrus 3, sodat julle die woorde kan onthou, wat van tevore deur die heilige profete gespreek is, en die gebod van ons apostels van die Here te verlossen. Nou, broer en sister, tragies, maar dis waar. Die profete word skaars genoem in ons prediker. Ons mense weet nie wat staan in die profete nie. Daar is heerlijke dinge in die profete. Jou broer en sister, daar is heerlijke en wonderlijke beloftes. Daar is meer in die profete en in die psalms. Luister mooi. Dis nie ek wat so sê nie, dis groot geleerde mense wat so sê. Daar is meer beloftes in die profete en in die psalms en in die Ou Testament. Oor die wederkomst van ons Heer Jesus, as wat daar in die Nieuwe Testament is, en ons ken nie die profete, en wat meer is, ons ken ook die werkelijk die apostels, wat die apostels werkelijk geleer het nie. Ons sal sien as ons die apostels bestudeer, dat daar een fundament was die Ou Testament, want hulle het navolgers van die Heer Jesus geword. Ek wil bijvoorbeeld net vir u aandacht vestig op een gedeelte wat toch by u wel bekend is, maar wat miskien nie by u so inslag gevind het nie, wat u nog nooit in daardie lichtdala gevind nie. Maar miskien allemaal bijvoorbeeld die verhaal van die Emmausgangers. Die Emmausgangers, dis nou nadat Jesus gekruisig is voor sy opstanding, na die periode tussen sy kruisiging en sy hemelvaart. Toe loop hulle ons baie neerslagtig, en hulle sê van mekaar, ach, ons het toch gehoop, dat het hy was, wat Israel sou verlos. Nou kyk net daar, so, jy vind dit in Lukas 24 en vers 21. Ons het gehoop, dat het hy was, wat Israel sou verlos. My broer en sister en hierdie mense was disciples van die Heer Jesus. Hulle het onder sy prediking en sy lewe gesit. En wat so hoop het hy by hulle opgewek? Dat hy Israel sou verlos. Wat hoor ons in ons prediking vandag? Hoe die wereld verlos geword. Hoe heidene, moor en die haan nog tot keer moet kom. Dis nie wat Jesus geleer het nie. Dis nie wat die profete leer nie. Die profete leer vir ons van Israel. Dat Israel tot verlossing sal kom. Dat Israel die nederregeerders sal word. En toe loop Jesus, toe sluit Jesus ons by hulle aan. Jy ken toch die verhaal. As jy hom nie ken nie, lees Lukas 24. Toe sluit Jesus by hulle aan. En hy sê, wat praat jy so met mekaar? Hoe doe jy dat jy so neerslagtig? Nou ja, toe sê hulle, ons het gehoop dat het hy was wat Israel sou verlos. Maar hy was het al die derde dag sedert dit plaasgevind het, en so aan. En toe kom ons nou by vers 25. Jesus, ek sien, hoe luister hy hulle maar uit. Toe sê hy in 25ste vers van Lukas 24, en hy sê vir hulle, o onverstandiges, met harte wat traag is om te glo. Luister, alles wat die profete gespreek. Alles wat die profete gespreek het. En my broer en sister, vandag in ons prediking word die profete skaars oopgemaak. Die Ou Testament word toegesluit. Maar luister, vers 26.
Moes die Christus nie, dis nou Jesus wat met hierdie mense praat, moes die Christus nie hierdie dinge lei en in sy heerlikheid ingaan nie? En hy begin van Moses en al die profete af en van hulle uitgelei in al die skrifte, die dinge wat op hom betrokken het. En soos ek vir die sê, daar is meer skrifte wat op Jesus betrekking het, sover dit sy wederkomst betrek, as wat daar op Jesus betrekking het, sover dit sy eerste komst betrek, in die profete, en die psalms, en die Moses, en ons woord er nie. Geen wonder, my broer en suster, dat ons so dwaal nie. Waarom hierdie onrustigheid wat u self nie in woorde kan stel nie, maar wat ek vanmorgen vir u in woorde stel? Daar is onrustigheid in u hart, daar is onsekerheid in u hart, want u glo nie by ons, maar daar is dinge wat nie klop nie, omdat u nie die klop die volledige brengt in u hart en in die gedagte het. En nog goed toe net, toe sê die dinge wat met hom op hom betrekking het. En later kan toe nou aan hulle weer verskyn, vers 44 van Lukas 24. En hy sê, maar dit is die woorde wat ek met julle gesprek het, toe ek nog by julle was, dat alles wat oor my geskrywe is, die wet van Moses, en die profete, en die psalms vervul. Goed, ons gaan terug na ons geleese gedeelte. Dis die profete en die apostels. Nou wil ek in Efesiërs 2 vers 20 lees. En u sal ook sommer dadelik begin agterkom hoe noodsaaklik vir u is om die Bybels reg te lees. Efesiërs, daarvoor het ek nie vanmôre tyd nie, maar ek wil ook vanmôre vir u sê, in Efesiërs is ook aan Israëlieten geskryf. Want nou lees ons die 19e en die 20ste vers van Efesiërs hoofstuk 2. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Luister nou mooi, gebou op die fundament van die apostels en die profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is. Gebou op die fundament van die apostels en die profete. Nou gaan ek die vriendin nog een geval noem, ek het nie tyd om dit vir u te noem nie, want dan gaan ons nie klaar kry. Maar jy sal onthou die gelykenis wat Jesus is geskeel, van die twee huise. Die een huis, wat op die rots gebouw is, en die ander huis wat op die sand gebouw is. Die huis wat op die rots gebouw is, het bly staan, toe die storms gekom het, en die winde begin waai het, en die hawe begin slaan het. Die huis wat op die rots gebouw is, het bly staan, maar die huis wat op die sand gebouw is, het geval, en sy val was groot. Nou ja, dis een gelykenis wat ons allemaal onthou, maar wat is sy toepassing? U moet kyk, my broer en sister, hierdie dinge in die skrif is deur mekaar so geweef. In Matteus 22 vers 29 sê Jesus vir die Fariseërs, julle dwaal, omdat julle die skrif nie ken nie, en ook nie die krag van God nie. My broer en sister, ons dwaal vandag, want ons ken die skrif nie, ons ken nie die krag van God. Hier sê Paulus aan die Efesiërs, gebou op die profete en op die apostels. Ons is nie gebou op die profete nie, soos ek nou al vir u gesê het. Ons is ook nie gebou op die apostels. Die gevolg is, ons huis is besig om te val. Maar broers en susters, die storms woed daar buiten. Die storms woed geweldig. En ons huise is aan die kraak. Kom vanmorgen en gaan terug na die fundament en begin die huis oorbou, terwyl daar wat tyd is, die tyd is baie kort. Nou maar goed, so is daar baie ander opmerkings wat ek
wil maak, die laatste ene wat ek net wil maak is, waar Petrus self geweldige krediet en geloofwaardigheid gee aan Paulus. Petrus wat van Paulus herken. Vers 15 van ons gelese gedeelte. En ach, die langmoedigheid van ons Here as saligheid, soos ons geliefde broeder Paulus, ook met die wysheid wat aan hom gegee is, aan julle geskrywe het. Net soos in al die briewe, hy spreek daarin oor hierdie dinge waar ons sommige swaar is om te verstaan, wat die ongeleerde en onvaste mense verdra, net soos die ander skrifte tot hulle eie verderf. Broer en suster, onder Israel vernedering is daar een geweldige sterk beweging vandag om vir Paulus te diskrediteer. Waarom gesê word al die sinbriewe van Paulus moet in die Bybel uitgehaal word? Jy kan ons sien hoe dat niemand minder as Petrus vir ons daarteen waarskuwing. Nou maar goed, my broer en suster, my boodskap, die hoë roeping van die volk van God. Verhaal in die lig van die tye waarin ons lewe. Broers en susters, hierdie verse het my jare gelede geweldig getref, wat julle moet toeneem in die genade en kennis van ons Here en Verlosser, Jesus Christus, aan hom kom. Die heerlijkheid toe, nou so wel as in die dag van die eeuwigheid. Amen. En ek sê, Here, maar as ek hierdie twee briewe van Petrus lees, dan sien ek dis geskrywe aan mense met 'n hoë graad van geestelike ontwikkeling. Wie sal dit sien as jy dit lees? Hierdie mense het ver gevorder in heiligmaking. Hierdie mense het ver gevorder in die kennis van die Here. Hierdie mense, Petrus kon met hulle praat oor die dag van die Here. En hulle geweet waarvan hy praat. Hoeveel van ons mense, ons Israeliete, die kennisse, die familie, die vriende, weet, as jy sal praat van die dag van die Here, wat het beteken? Ons mense weet het nie. My broer en suster, die dag van die Here is 'n dag van wraak. Die dag van die Here is wanneer God kom afreken met hierdie bose wêreld. Wanneer selfs die hemel aan die brand sal slaan en die werke wat op die aarde is sal verbrand. En dit sal skielik kom. Dit sal onverwags kom. En ons mense weet daar niks van hom. Om behoorde maar weer in die context van die wat hier is. En hier is omdat die sekere dinge al gehoor het. Ook omkring wat ons leer, daarom is die vanmorgen hier. Maar die mense daar buitenkant, wie sal het self vind? Praat met hulle oor Israel. Is hulle nie, maar ek wil niks weet van die Jode. Die broer en suster, en as jy oor Israel praat, praat jy nie van die Jode. Maar so in hokkunde het ons geraak. Maar hy praat hierso van Israel. En hierdie mense het geweet waarvan hulle praat. Hy het gepraat van die wederkoms van die Here, van die dag van die Here, en dat hy sal kom soos 'n dief in die nag. Hulle het dit geweet. Ons mense weet dit nie. O broer en suster, mag die Here vanmôre vir u opwek, dat u sal beginne verlore grond inhaal. Kom ons kyk na die voorbeeld van ons Here Jesus. Wat u sien geniet is, hierdie eerste Christene was goed onderrig in die woord van God. Want Jesus het daarom voorbeeld gestel. Ek wil vir u byvoorbeeld een paar voorbeelde uit die lewe van Jesus self neem. Kom ons kyk na Matteus hoofstuk 4 in vers 23. En Jesus het in die hele Galilea rondgegaan en in hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig, en elke siekte en elke kwaal
onder uw volk geneest. Wat heeft Jezus gedaan? Hij verwond gegaan en aan alle synagoges geleerd. Jezus heeft geleerd. Kom eens kijken naar nog zo'n paar teksten. Kom eens kijken naar de volgende hoofdstuk Matthäus 5, die bergpredikatie. Kom eens kijken waar daar staan, Matthäus 5, die eerste twee versen. En toen hij die skare sien, en hij op die berg geklim en nader hy gaan sit het, kom sy disciples na hom toe, en hy het sy mond opgemaak en hulle geleer en gesê. Hy het hulle geleer. My broer en sister, ons moet geleer word. Ons moet geleer word in die woord van God. Kom ons kyk na Matteus 7. Ek noem vir u een paar skrifte net om vir u te wys dat ek nie nou maar sonder net een versie uitgekies het nie. Matteus 7 vers 29, want hy het hulle geleer soos een wat gesag het en nie soos die skrif geleer is. Markus 6 vers 30, Markus 6 vers 30, en die apostels het vergader by Jezus en om alles vertel wat hulle gedoen sowel as wat hulle geleer het. En so kan ek vir die baie sulke skrifte noem. Dan kom ons by die laaste bevel van die Heer Jezus, wat so baie genoem word. Ons het nou die afgelopen week die waarheid te sê, wanneer was dit gister? Gister was daar een groot optocht van Christene hier in Pretoria. Dit was die afsluiting van een hele week van evangelisatie. Nou ja, ongelukkig het daar ook een tragedie plaasgevind toe, pastoor Ed Robert gesterf het in een hartaanval in die optocht. Maar dit was die afsluiting van een hele week van evangelisatie. Maar wat sê jy van evangelisatie in die mensen? Of is er al die evangeliseer? Nee, die hele wereld te evangeliseer, wat nergens staan in die profete, of in die boeken van Mooses, of in die psalms. Maar ons kyk wat was Jesus' opdracht. Dit word toch so baie in ons kerk genoem. En Jesus het nader gekom, dis in Matteus 28 vers 18 tot 20. Dis sy laaste woorde, voordat hy teruggegaan het, hemel toe. En Jesus het nader gekom, en met hulle gesprek en gesê, aan my is gegee alle mag in hemel en op aarde. Ga dan heen, maak disippels van al die nasies, en doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees, luister, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinde van die wêreld. En leer hulle om te onderhou alles wat ek julle beveel het. Al die nasies. Nou as ons na daardie tekst in sy context weer kyk, wat so baie uit sy context geruk word en baie vertalings van die Bybel, sê die eers daai woordjie die nie, hulle sê net alle nasies. Maar daai woord, die taak en bloem van die Grieks, is van die uiterste belang. Want Jesus het disciples wat voor hom gesit het, my broer en suster, vir 3,5 jaar, hulle het ons geweet wat hy bedoel. Hulle het ons geweet toe hy gesê in Matteus 15 vers 24, ek is net gestuur na die verlore skape van die reis van Israel. Daar die nasies moes hulle gaan leer. En broer en suster, as daar ooit een nasie is wat ongeleerd is, in die ware betekenis van Godse woord, is dit u en ek, met die Bybels op ons klasse voor ons bedde is. U moet vanmorgen een baie groot erkentenis in die lewe maak. En broer en suster, het is alleen die erkentenis en verbindenis van God en mens genade. Ons moet nie dink ons is so wonderlik in onszelf. Ons is net wonderlik omdat God ons geroep. Ons is net wonderlik
als de Heer onze zielen gered. Ik moet toch voor jullie een student in mijn leven vertellen, ik heb het al bij je verteld. Maar voor ons is het die jaren toen ik voor in die bediening gekomen heb. Ik ons hier in Pretoria geboren. Ik was hier een wetenschappelijke navorser, want ik was toen als predikant opgeleid. En in die middag, nadat ik in die huis gekomen, dan zit ik voor een rukkie daar op ons stoep, in Sunnyside, waar ons geboren is. En voor ons huis was daar zo'n deurloop van die een straat naar die andere. Hier in die middag met sluitingstijd, dan stroom die mensen met daar die paaltje voor mijn deur voorbij. Nou, naar die andere straat en die andere blok. En die Heere sê vir my een dag, as daar een persoon nou uit daar die mense, skielik, want almal loop ons net so, almal se oë is net voor hom. En die Heere sê vir my, as een van daai mense skielik moet opkyk, en jou op die stoep sien sit, en daai persoon is onder oortuiging, en hy draai om en hy kom by jou hekkie, en ons het so'n mooi paadjie gehad word, na ons voordeur geleid. En ek kom staan voor jou en sê, meneer, dan jy moet die weg tot saligheid wees. Ek is om een diepe oortuiging, die Heere is bezig om my te praat, en ek soek iemand om vir my na Jesus toe te leid. Sal jy dit kan doen, sê die Heere vir my? My broer, sister, weet jy dat dit my gerink? Ek is in my Heere, ek is die kind, ek is nie vir u, sê die Heere, ja, dit is goed, maar sê iemand anders na my te kan leid. En daar moes ek erken, dat ek my eie lewe voor die Heere moes ondersoek, of ek saam met iemand op my knieën kon gaan, en met die Bybel tussen ons twee, dat vir daai persoon die stappe tot saligheid kon wees. Eers was die vermoeding die sê, ek is in Christus, ek het nie nodig om voor gepreek te word, ek is bekeerd, dank die Heere daarvoor as u is, maar kan u iemand anders na die Heere toe leid. En ek weet in daardie dag, een van my eerste geskrifties wat ek toe al geskrywe het, die sal ek ook daar op die rak kry. Die geskrifting is Christendom en Communisme. Ek het om in 1953 geskrywe. Want ek het toe al eerst die gevare van die communisme gesien. En ek het ook besef dat ons mense weet niks van communisme. Ons weet niks van communisme versus die Christendom. Daarom het ek daar blaadjie geskryf, hoe kan ons gerus lees. En daarin, ek dink daarin het ek het gesê, of ten minste was dit een van die dinge wat my gedryf het. Een communist. Vooral daar die dag, maar sêke vandag ook maar nog, was ingelig genoeg, luister mooi, ingelig genoeg en begeesterd genoeg om een communist van iemand anders te maak. Daarom het die communisme so gegroeid, dit was een van die redes. Hulle het nie nodig gehad om te sê, hoor, maar wacht, ek sal vir Stalin gaan vraag, of ek sal vir Khrushchev gaan vraag om vir jou die communisme te verduidelik. Of een van die groot leiders nie. Nie my broer en sister, dis onmoontlik. Jy kan nie allemaal by daar die leiders uitbring nie, maar elkeen kon een volgeling en een disipel van iemand anders maak. Wat maak ons vandag, die wat miskien nog sou genoeg belangstel in een siel wat soekende is? Sê, oor wat ek sal my predikant gaan doen, of ek sal my gestoor gaan doen, of die beste dag nog. En dis wat baie selde, wat nie allemaal van hulle kan dit selfs doen nie. Ek sê my wilde doen gaan. Nee, my broer en sister, jy, u en ek, moet een disipel kan maak van iemand anders. U en ek. Dit is hoe ons sal gaan. U en ek moet so sterk kan wees, dat volgende keer, wat ons weer in die dienst hou, maak ons twee sale vol. As elke van die ek een, volgende keer, samen. Mag die Heere met ons praat, dat ons wees hoe aan die slaap ons is.
En hoe ontoegewend ons is. En hoe onongelukkig ons is. Want jullie moet toenemen in die genade en in die kennis van ons Heer en Saligmaker Jezus die Christus. Want ons het een hoë roeping. Die hoë roeping van Godse kinders en Godse volk. My broer en sister, ek wil nie die ego streel nie, want ek dink ons ego verdien om gestreel te word. Maar ek moet dit vir u sê, ons is een wonderlijke volk, ons is Godse hoogappel, ons is een uitverkore volk, ons is een uitgesoekte ras, ons is verbonde al die ander geslagte van die aarde. Dis nie ek wat so sê, dis die Bybel wat so sê. Maar waar staat die in dit vandaag? Goed, my broer en sister, dan net nog een ander gedachte wat ek net by u wil uitspring, en in die Here en in die prediking van ons Here Jesus, juist om hierdie volk toe te rus, vir hierdie heerlijke dag, omdat die hemel sal verbygaan met gedruis, en hierdie huidige aarde sal verbrand, terloops geliefdes. Dink u nog dat al hierdie massas tot bekering gaan kom? Dink u, my broer en sister, dat dinge, die mense gesproke, gaan verbeter? Nee, my broer en sister, dit gaan versleg. Die Bybel sê, die wat fyn is, gaan fyner word, en die wat skoon is, gaan skooner word. Hierdie massas van die wêreld is nie opgeskryf vir bekering. Hulle is opgeskryf vir vernietiging. Die dag van die Here wanneer hy kom, gaan die gesneuweldes lê van die een einde van die aarde tot die ander. God se woord sê, daar gaan net een oorblyfseltjie oorbly. Net een ou oorblokkie is al wat gaan oorbly. Die en ek kan een van daardie oorblyfsels wees, as ons onszelfs waarachtig, nie net tot God bekeer, nie, maar waar ek so bekeerd is, en so begeesterd is, en so ingedig is, dat het ook van iemand anders een disipel sal kan maak. Dis die roeping, en my roeping daar, my broer en sister. Maar in elk geval, kyk net wat die lering verder ingesluit, wat die prioriteit in hierdie lering was, wat glad nie vandag in ons prediking is nie. Ek neem nie na Godse woord. Kom ons lees met mekaar weer uit Matteus hoofstuk 4. Daar het begin ek met die Here. Matteus hoofstuk 4. En ek lees vir die vers 17. Matteus 4 vers 17. Van toe op het Jesus begin om te preek en te sê, bekeer jou, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Ons kyk na die 23ste vers, die hele wat ek net nou gelees het. En Jesus het deur die hele Galilea rondgegaan en in hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig. En elke siekte en elke kwaal onder die volk genees. My broer en sister, wat is hier die evangelie van die koninkryk? Ons moet dit allemaal te geweet het, maar ons weet het nie, ons weet het nie. Dit word vir ons gesê, die koninkryk van God is iets wat die binnenkant in jou hart plaasvind. Dis wat hy toe bekeer is. En dan wil hy doodgaan, omdat hy tot bekeering gekom het, die koninkryk van God in jou hart gekom het, gaan hy dan hemel toe. Dis al wat ons mense doen, maar dis nie die waarheid nie.
Dis nie wat die woord sê. Die woord sê vir my dat die koninkryk van die hemel of die koninkryk van God is Godse koninkryk op aarde. Waar koning Jesus op die aarde gaan regeer. En hierdie aarde, nieuwe hemel en een nieuwe aarde, waar een gerechtigheid word, waar die Godse regering hier op aarde gevestig kan word, met Godse volk as die kerk, en Jesus' troon oorgelê. Dis die koninkryk van God. Dis heeltemal 'n ander konsep. En dis 'n konsep, my broer en sister, wat hartlik is vir die wêreld. Want dadelik word jy beskuldig van rasisme. En wat 'n gerieflike verhoor is daardeur nie uitgevind nie. Om mense dadelik af te skrik, rasisme. My broer en sister, praat vanmôre om die regheid voor die Here, want soos dit baie keer vir u sê, Here, luister vanmôre mooi. Here en ek, ek sê dit weer, ek dink ek het dit laas keer ook bevestig. Here en ek sal eendag staan voor die regterstoel van Christus. Ons sal mekaar herken. En u sal na my kyk en ek sal na u kyk. Wat een verskriklike dag sal dit nie vir my as prediker wees. As jy na my kyk, want dan is dit te laat. Die dag waar ons voor die regterstoel van Christus staan, is dit te laat. Jy kan dan nie tot bekering kom. Dan word die woord jou uitgespreek. En dan kyk jy na my. En ek kyk na jy en jy sê vir my, al sal jy dit nie met woord sê, en sal jy dit vir my met die kyk sê. En ek wil kom jy vir my geliefd. Dit ek hoekom jy nie van die waarheid vertel. Broer, sister, wat een verskriklike dag sal dit nie vir die prediker wees. Weet jy wat sê Jakobus? Jakobus sê ons moet nie bang met leermeesters wees. Want die leermeester sal een dubbele straf ondergaan. Nou kan jy ook sien. Kan jy sien die verantwoordelikheid van een prediker? Daarom het ons prediker kom. In elk geval, die koninkryk. Wie van ons ken nie onze vader en my broers? Kom ek sê dit vir u. Die sal het allemaal gaan op sy saam. Onze vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Dis nummer 1. Laat die koninkryk kom. Dis nummer 2. Laat die wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Goed, dan geef ons vandag ons dagelijkse brood, en geef ons ons skuldig en sovoorts. Maar, laat die koninkryk kom. Laat die wil geskied, soos in die hemel, ook so op die aarde. Ek het al klaar die context wat ek probeer het in die tyd vir die sê, wat daar die koninkryk is. Dis die Godse regering op aarde. Kom ons kyk na die 33ste vers van daar die selfde hoofstuk Matteus 6. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die dinge sal vir julle bygevoeg word. God kom regeer hier op aarde, my broer en suster. En in daardie koninkryk gaan daar geregtigheid wees. Dit is wat die engel vir Maria gesê het. In Lukas 1 vers 31 tot 33, en kyk, jy sal swanger word en een seun baar en jy moet om Jesus noem, en hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Here God sal hom die troon van sy vader David gee. Ons hoort dit elke kerstyd. Maar my broer en suster, die engel het nog nie klaar getraad nie, die engel sê, en hy sal koning wees oor die huis van Jakob. Die huis van Jakob was nog mooi. Luister mooi vanmôre, hoe dat die ook al mag skop. Die huis van Jakob was nog mooi die kerk. En wat hoor ons vandag? Kerk, Christus in sy kerk, Christus in sy kerk. Dis nie die waarheid vir my broer en suster. Dis Christus in sy volk. Die heilige volk. God het een volk geroep. En hy sal koning wees oor die huis van Jakob.
tot een eeuwigheid. En aan zijn koninkrijk zal daar geen eind wees. Dit is die koninkrijk. En dit was de prioriteit en prediking van ons Heer Jezus en van zijn disciples. Dan goed, mijn broer en zuster, ik zie ons tijd veel aan. Ons heeft niet veel tijd meer in die boodschap eerder. Maar ik vertrouw dat die Heere vanmorgen al klaar voor u een groot deel van kennis en inzicht in zijn woord opgemaakt heeft. Maar ik moet verder gaan. Ik zal u zeggen een andere reden. Waarom die Heere jullie boodschap vanmorgen op mijn hart gelegd? En ek is so dankbaar dat ons so baie van die vanmorgen hier is, ten spyte van die feit dat het vakantie is, dat daar baie van ons mense weg is met vakantie, ons pastoor is ook nog weg met vakantie, mag die Heere vir hom en sister Bina groot kracht en herstelling gee. En nu is het, er is ook koud vanmorgen, maar is blij dat hy hier is. Hy sal nog onthou, ons gemeente tenminste, op die 17 juni, ek dink dit was een dinsdag project, toe laatste project daar achter is, een van die trompetspelers in ons orkest, toe het rovers om voorgelegd en om vastgebind en twee skote na hom geskiet, heeltemal die Afrikaans, want weg sonder van nader. En dank die Heere het sy leven gespaar, hy sal vanmorgen sy gaan kyk, sal hy nog die merk in sy kop sien, daar sal die merk hier, waar sal die linkerkant, nee, aan die linkerkant van sy kop, van die koe, as die koe een centimeter nader was, dan was oor hem vanmorgen nie. En hy het vrou en vijf klein kindertjes doen sy sisters. Hier ek lewe elke dag saam met die dinge. Een van ons weet werkelijk waar. As ons vanmorgen uit ons huis uitgaan, of ons vanavond lewendig by die huis gaan inkom, dis die tyd waarin ons lewe. En weet jy my broer en sister, dis die tyd waarin hierdie mense aan wie Petrus geskryf het, geleef het. Daar was volgens geskiedenis, was daar nie een familie, een huisgesin in daar die tyd, uit wie ten minste nie een die martelaars dood gesterf het. Daar die mense het alles geweet omtrent die dood. Daar die mense het alles geweet omtrent die ewige lewe. Die mense, die mense het alles geweet omtrent die Godsplan. Dis een van die redes, en dit sê die geskiedenis vir ons, waarom daar die mense, te midden van hulle verskriklike vervolging, een lewe van blydskap gelei het. Jy sien geliefdes, ons moet werklikhede in die oë staan. Paulus skryf aan die Filippense, hy sê, verbly julle in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Mense, uit wie se huise, ten minste een, baie keer, baie keer, julle huis gesit. Vir die wilde diere gegooi was ter wille van hulle geloof. Ter wille van hulle oortuiging en hulle getuienis. Vol blydskap, omdat daar die mense die Godsplan geken het. My broer en sister, hulle het geweet wat het was om te lewe, en het geweet wat het was om te sterwe. Want hulle was so geleer, hulle het geweet hulle oorsprong is nie van hier nie, en hulle toekoms is nie van hier nie. En hierdie dinge, wat rondom wat gebeur, dis wat tydelik, dis Satan wat sy laaste flikkers gooi, dis Satan wat sy laaste slag lewer, ons is op pad
naar een blijvende staat. Ons is op pad naar een eeuwige koninkrijk, waar jullie aarde al die tranen afgedroogd zal wees, waar daar nie meer verderf zal wees. En daarvoor moet ons die profete ken. Ons moet weet wat die profete sê. Ons moet weet wat die psalme sê. Ons moet weet, as die psalme sê, 1000 sal val aan jou sy, dis jou linkerkant. En 10,000 aan jou rechterkant, maar het sal nie nader jou kom nie. Net met jou oor sal jy die vergelding van die goddelose aanskou. Net die feit dat weer ek vandag nog gedurig met spotters het, te doen het vir ons sê, waar is sy wederkoms? Ons hoort het al van ons oupasse dae. Net dit hoort al bewys genoeg vir ons te wees, dat die dag van die Here sal kom. En hy sal sekerlik kom, my broer en sister, soos hy die in die nacht. Hy sal sekerlik kom om oor onvoorbereide vir die mense. Mense wie se prioriteite heeltemal verkeerd is en skeef geloop het. Ek sê nie, my broer en sister, ons moet nie ambisie hê nie. Ek sê nie, ons moet probeer om die beste met die lewe te maak nie. Sekerlik, as ek 'n student is, moet ek sorg dat ek my eksamens deurkom na die beste van my vermoë. As ek werk het, wat se werk het ook al is, moet ek dit doen na die beste van my vermoë, soos in die Here, maar dis nie die einddoel. As ek 'n huisvrou het, moet my huis netjies en skoon wees, sekerlik, maar dis nie my einddoel. My einddoel is dit moet vir die Here wees. Want ek is 'n uitverkore geslag. Ek is 'n heilige volk. Dit geliefdes, ek het nog 4 minute, maar u sal dit ook daar in Petrus skryf. Petrus skryf in 1 Petrus 2 vers 9 en 10. En u sal dit alweer kan verstaan as u die hele agtergrond van die Ou Testament het. Want julle is 'n uitverkore geslag. Dis 1 Petrus 2 vers 9. Nou daar die woord geslag in die oorspronklike Grieks. Genos, dis 'n ras, 'n werklike ras. Julle is 'n uitverkore ras, 'n koninklike priesterdom. Jy sal dit kry in Eksodus 19 vers 5 en 6. Jy sal dit weer kry in Openbaring 1 vers 5 en 6. Jy sal dit kry in Openbaring 5 vers 9 en 10 en baie andere. Ons is 'n koninklike priesterdom. Ons gaan saam met die Here Jesus regeer vir 1000 jaar. My broer en sister, ons gaan saam met hom, as ek dit maar in terme mag noem, van soos ons het kan verstaan vandag, ons gaan saam met hom sy ingenieurs wees, om hierdie aarde op te bou. Ons gaan saam met hom, af al die ander dinge, die disciplines wat daar moet wees, gaan ons wees, en ons voorreg gaan wees, om saam met hom te regeer, as ons nou, saam met hom bly. As ons nou saam met hom uitstaan en toeneem in die genade en in die kennis van ons Heer en Saligmaker Jesus Christus. Paulus skryf aan die Filippense, hy sê, o, dat ek hom mag ken en die krag van sy opstanding en gelykvormig gemaak mag word aan sy dood. O, nie dat ek al bereik het, of dat ek al volmaak is nie, maar ek jaag daarna, asof ek dit kan gryp. O, broer en sister, daar is die betekenis daarin, waarna het Paulus gejaag? Waarna, as jy klaar gereed is, as jy klaar een kind van die Here is, waarna moet jy strewe? Jy moet strewe om saam met hom te kan regeer in hierdie ewige koninkryk wat kom, waar die wolf en die lam weer saam sal wei, waar die leeu sal strooi en soos in os. My broer en sister, waar jou seentjie of jou dogtertjie wat nog 'n kleutertjie is, wat skaars begin loop het, as hy miskien wegraak, broer en sister, hoe maklik raak so jou kind nie weg, hoor.
daar is nie baie van die, die leeftes hier daar in Pieter Pijlis of die Marcus, jy is nog so bezig as die rondkijk, dat is daar een kleintje weg, en jy weet hoe baie kindertjes word vandag gesteel, en al die dinge, maar daar die daar, en jou kindje maar weggeraak, vir jy hele dag, jy sal een morgen misschien daar in die bos krijg, dan het een leeuw om warm gehou tussen sy voorpote, want die bijt en die steel, dat het gevolg van die zonde is uitgehaal, want Jezus het vir ons aan die kruis gestel en weer opgestaan. Ja, my broeder, sister, julle moet toeneem in die genade en in die kennis van ons Heer en Saligmaker, want u en ek het een hoër roeping as die volk van God. Amen. Kom ons bid, ons maar. Heer onze God en Vader, dank u in Jezus naam voor uw voorrecht, dat ik vanmorgen weer voor jullie vergadering mijn hart kon uitstorten. Want Heer, u hebt ons jullie onuitsprekelijke voorrecht gegeven om u zes personen te wezen. Heer, ons hier ook niet uw hoorbare stem. Want u het verordineer dat ons daar die stem met wees. Maar Heer, u het gesê, ek sal my heilige geest stuur. Heer, onze God, ek bid, o geest van God, dat u vanmorgen met hierdie vergadering gepraat het, en dat ons ander mense hier sal uitstap, as wat ons hier ingekom het. Heer, ek bid, dat ons vanmorgen hierdie uitdaging nie van ons maar net so sal afskud die. En teruggaan na ons gewone ou lewe van soek en bekommernis en zwaar kry waar daar genoeg van is. Maar Heere, dat daar ook een vonk van blydskap in ons harte sal gekom het, omdat U vir ons een gordyn weggetrek het. Heere, ons God en Vader, ek bid het in Jesus naam. My broer en sister, voordat ek met u klaar is in uw handen van broer Johan, wat vir ons die nagmaal gaan bedien, kom ons bly net so voor die Here. As daar vanmorgen iemand is wat tot die oortuiging gekom het, en u was misschien nog nooit eers gered nie, of u wat gered is en vanmorgen besef hoe ver u kort skiet, en u sê, prediker, ek is een vandaag, bid vir my. Dan wil ek jy moet jy hand opsteek. Jy moet ook een ware gelijkenis maak. Is daar sulke persone vanmorgen? Hier gaan twee handen op. Daar